Vrydag 24 Maart 2023. Die vreemdeling wat jou beskerming geniet, dis nou die Israeliete wat vreemdelinge ondergehad het, en die paasfeest van die Here wil vier, moet besny word. Hy en al die mans en seuns by hom. Dan eers kan hulle gereken word as gebore Israeliete en kan hulle deelneem aan die paasfeest. Iemand wat nie besny is nie, mag nie daarvan eet nie en sal ook daarom nie die beskerming daarvan geniet nie. Want een en dieselfde bepaling moet geld vir die gebore Israeliet en vir die vreemdeling wat julle beskerming geniet. Eksodus 12:48-49. Bertrand Russell, een van die bekendste ateïste van die onlangse verlede, het gesê dat God se genade 'n bewys is dat God nie bestaan nie. Die feit dat God so genadig, vergewensgesind, vriendelik en akkommoderend is, gaan teen die logika van alle lewe in. In die lewe moet jy verdien om deel daarvan te wees. En so sê hy, gaan almal ook nou sekerlik outomaties na die hemel toe. 'N genadige God bestaan nie, sê hy. God is eenvoudig te goed om waar te wees, was sy siening. En het Russell gesê, Christene se lewe bevestig dit. Hulle sê hulle dien hierdie God, maar hulle maak wat hulle wil, neem besluite op grond van hulle eie opinies en leef asof hulle God vergeet het. Hy's ver en hy's ver in die verlede. As Russell tog maar net die Exodus kon bestudeer. Die vreemdelinge onder die Israeliete het God se genade verstaan. Daarom wou hulle ook graag onder God wees. Hulle het hom aangeneem, hulle het vir ander vertel, hulle is besny en daarom het hulle onder sy beskerming gekom. Dieselfde bepaling het vir Israeliet en vreemdeling gegeld. Almal wat gered wil wees, moes God se genade aanneem. Dis nie outomaties nie. En hulle moes dit bewys deur die pynlike ervaring van besnydenis deur te gaan. Die Nuwe Testament bevestig met Johannes 1:12 uit die Afrikaanse Bybel vir almal. Party mense het hom aanvaar en hulle het in hom geglo. Hy het vir hulle gesê, hulle mag kinders van God wees. Nee, Bertrand Russell, sekere dinge is eenvoudig te goed om nie waar te wees nie, waarvan God en sy genade een is. Maar ek en jy moet vir onsself 'n vraag afvra. Soms voel ons mos of God ons vergeet het, so het ons 'n paar dae terug gesê, maar mag ek jou vra, leef jy asof jy God vergeet het? Dan kan jy nie sy seën ervaar nie. Wat sê mense oor die God wat jy dien en vir hom leef, as hulle na jou woorde en belydenis kyk? Sal die vreemdelinge om jou in God glo, omdat jy, uitgesproke Christen, leef wat jy bely, al kos dit jou? En wanneer laas het jy met iemand oor God gepraat? Here, laat my leef soos iemand wat in u en saam met u teenwoordigheid leef, sodat ander ook u goedheid wil aanvaar. Amen.